Goeienaand, dit is Dinsdag aan skuins na 10 en tyd vir Winsheim. Gee 57% vir Cyril Ramaphosa die mandaat wat hy nodig het om veranderinge aan te bring en ekonomiese groei te bewerkstellig. Ek en David Klopper van PSG Wealth bespreek dit vanaand verder. Ook in vanaand se program vind ons meer uit oor 'n dinamiese groep jong entrepreneurs in Stellenbosch wat die wêreld se film, musiek en boekbedryf steun deur piracy of roofkyk met groot sukses te beveg. En jy kan nou 'n digitale rekenmeester aanstel om met jou finansiële state te help. Meer hieroor later in die program. Dankie dat jy saamkyk. Onthou om ons op sosiale media te volg indien jy dit nog nie doen nie. Ons is by Winsline TV.